Goeiemôre geliefde van God. Ek gaan vanoggend weer vir jou vra hoe gaan dit met jou hart. Is daar dalk dinge wat al vir baie jare lê en broei, wat diep in jou mens wees? Lees saam met my Matteus 2 vers 16 tot 18. Toe Hierodes agterkom dat die sterrekijkers hom in die steek gelaat het, het hy woedend geword. Hy stuur toe soldate en laat in Bethlehem en die hele omgewing al die seentjies van 2 jaar en jonger doodmaak, ooreenkomstig die tyd wat hy noukeurig by die sterrekijkers uitgevra het. Toe is die woord vervul wat die Here deur die profeet Jeremia gesê het. 'n Gekerm word op Rama gehoor, 'n gehuil en groot gejammer. Ragel treur oor haar kinders en wil nie getroos word nie, omdat hulle nie meer daar is nie. Herodes het vir homself 'n koninkryk gebou en sy troon moet in die middel staan. En nou begin hy dinge doen wat verklap wat in sy hart aangaan. Vers 16 staan daar hy was woedend omdat die sterre kykers hom in die steek gelaat het. Hoekom is hy woedend? Daar's goed wat lê in sy hart lê en broei. Maar nog erger, hy doen iets verskriklik wreeds. Hy gaan en hy maak seentjies 2 jaar en jonger en daardie omgewing maak hy dood. Hoekom? Want daar's goed wat in sy hart lê en broei. Wat as iemand kom en die hok kom skud waarin hy sy koninkryk vir homself gebou het? Wat as iemand kom en hierdie hok omskit en die troon van hom skuif of die troon is selfs nie meer in die middel nie? Want alles moet oor hom gaan. Wat as hy sy greep verloor op sy magsposisie? Daar's nou, so 'n klomp goed wat broei. Die verklarende Bybel sê Herodes was bang dat die die pasgebore koning hom van sy troon sou beroof. En hy het glad nie eintlik verstaan wat die sin van die koms van die Messias is nie. Maar Jesus wou nie Jerode se troon hê nie. Hy wou koning van Jerode se lewe wees. Hy wou aan hom die ewige lewe gee as 'n geskenk. Hy wou nie sy tydelike lewe vernietig nie. Mense is vandag nog bang dat Christus hulle van dinge wil ontneem. Geliefde van God, Jesus wil in werklikheid, God wil in werklikheid vir ons ware vryheid, vrede en vreugde gee. Geliefde van God, wat broei in jou hart? En mag jy op nuut vergonde in adventstyd hoor, God wil nie teen jou wees nie. God is vir jou. God wil jou seën met vreugde, vrede, vryheid. God seën jou met die ewige lewe. Hy wil koning van jou lewe wees. Daar staan ook in God se woord, dis jy's die wat die lewe wil behou wat dit verloor. Mag die Heilige Gees ons harte voorberei. In hierdie adventtyd, laat die Heilige Gees dit wat broei uitsorteer. Here almagtige God, mag U met ons besig wees in hierdie adventtyd. Mag dankie dat U vir ons volseën met vrede en vreugde. Here almagtige God, en U is die koning van ons lewe. Amen.